Deel 3: Van geloof as besitting na geloof as 'n werkwoord. Een van die belangrikste skuwe is hierdie. Geloof is nie net iets wat ek het nie. Geloof is iets wat ek leef. Dis nie net 'n selfstandige naamwoord nie. Dit is ook 'n werkwoord. Ons kan dit faithing noem. Dit is geloof in aksie, geloof wat beweeg, geloof wat vra, geloof wat luister, geloof wat struikel en weer opstaan. Geloof wat leer om Jesus te volg in die werklike wêreld. 'n Jong volwassene se geloof moet kan saamgaan klas toe, dit moet kan saamgaan werk toe, dit moet kan saamgaan in verhoudings, dit moet kan saamgaan wanneer hulle oor politiek, wetenskap, seksualiteit, geld, roeping, angs, verlies en identiteit dink. Want as geloof net Sondag se taal bly, gaan dit nie Maandag se lewe dra nie. Stop die video vir so 2 minute en bespreek dan die volgende. Waar sien jy by jong mense vandag die verskil tussen 'n geloof wat net oorgeerf is en 'n geloof wat besig is om persoonlik te word?